toe voel ek in my hart, ek moet Jesaja 1 lees. Nou Jesaja 1 is 'n interessante ene, want dis een van daai skrifte wat jy begin lees en dan sê dit eintlik maar hoe sleg almal is, nee. En hoe alles moet vergaan en hoe niks is reg nie en alles is, jy weet, maar toe gaan lees ek 'n bietjie op. Jesaja 1 is eintlik God se oordeel oor Israel en Juda. En as jy te lui is om die hele Jesaja te lees Jesaja 1 en dan kry jy eintlik maar die boodskap. Nee. So as jy nie lus is om die hele Jesaja deur te lees nie, en jy wil vir jou onnie sê jy het dit gelees, dan lees jy net die eerste hoofstuk en dan het jy redelike idee. Nee. Maar dis 'n visioen wat Jesaja gehad het en hy het dit vir, jy weet, hy het dit gegee vir Juda en vir Jerusalem, vir Israel. En maar die deel wat ek gevoel het in my hart wat ons moet op fokus is vanaf vers 10 tot vers 20. Nou vanaf vers 10 tot vers 20 draai die Here om en hy sê okay, maar kom ons maak hierdie saak uit. Kom ons praat dit uit. So die Here nooi eintlik hierdie mense uit wie hy oordeel en hy sê, maar kom en praat met my hieroor sodat ons by 'n vergelyking kan kom. Sodat ons by 'n antwoord kan kom. Sodat daar 'n plek van gelykheid kan wees. Jouself indink, né? God wat oordeel bring, nooi jou uit. Jy weet nou lees ek gister 'n artikel van hoe in sekere regstelsels kan die politici sekere mense mos nou vryskeld, né? Aan die einde van 'n presidentstermyn kan hy mos nou 'n sekere hoeveelheid, nou daar 'n spesifieke president in 'n land gewees wat 40 mense wat ter dood vervonnis was. Sommige net kwytgeskeld het aan die einde van sy termyn. Maak nie saak wat hulle gedoen het nie. Almal wat op daai stadium tot ter dood gevonnis was, het hy net blanco kwytskelding gegee. En waar die ou praat oor die griesame goed wat al hierdie mense gedoen het, né? Nou vir ons in die konteks van sonde, né? My sonde is mos nou nie so groot nie, né? Jy weet, verstaan, dalk is Pikkie se sonde 'n bietjie erger as myne, né? Christus sê saam. Christus is dalk die ergste van ons almal se. Maar verstaan, maar ons wil sonde rank, né? Ons wil sê my sonde is eintlik, dis nie so erg nie. Ek is net so bietjie stout partykeer, né? Maar Christus, jy weet, ons moet almal mos weet, né? Weet, maar dis nie hoe God daarna kyk nie. Wat God eintlik hier doen is hy maak soos wat daai president gemaak het en hy het gesê, okay, maar kom julle wat skuldig is, né? En dan kom praat ons hierdie saak uit. Kan jy jouself indink dat God nooi die ergste van die erg, hy nooi my, né? En hy sê vir my, ek nooi jou en kom praat met my hieroor, want ek wil in vrede met jou leef. Ek wil hê dat die toestand waarin jy leef, moet reg wees teenoor my. Ek wil hê dat die toestand waarin jy jouself bevind, moet so wees dat jy van my af kan ontvang. Ek wil hê dat die toestand van jou lewe moet 'n orde hê waar my goddelikheid, nee, ek praat uit God se mond uit, nie uit my uit nie, waar my goddelikheid in jou lewe tasbaar is. Kan jy dink dat God nooi jou uit na so 'n gesprek? Maar hy begin deur te sê, hoorie so, dis alles wat julle verkeerd doen. Nou, een van die sleutelverse is in vers 18, waar hy sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sondes so skarlaken, sal dit wit word so sneeu. Soos wat daai president, nou uit die vlees uit, dink jy aan hierdie blanke kwytskelding van hierdie vonnisse wat hierdie mense ontvang het. Nee. En dink jy, sjoe, dis regtig, wat van die slagoffers? Nee. Wat van reg en geregtigheid? En dan sê God, maar kom na my toe dat ons hieroor praat. En dan dink ek in ons harte, nee, is ons by 'n plek van, ek weet nie altyd of ons wil praat met die Here oor dit wat regtig in ons hart aan die gang is. Ek dink ons het in 'n manier gekom waar ons sal bely. Nee, ek sal my sondes bely voor die Here. Here, vergewe my vir dit en dit en dit. Maar as die Here daaroor wil praat, nee, het jy al gesien as 'n man en vrou oor iets wil praat, nee?
En die een party is skuldig, nee, dit is gewoonlik die man wat skuldig is, nee. So die man is gewoonlik skuldig, of hy skuldig is of nie is 'n ander gesprek, nee, maar hy is gewoonlik skuldig, nee, maar hy is skuldig, nee, jy weet wat, sy's reg as hy verkeerd is en sy's reg as hy nie verkeerd is nie, so sy's reg, nee, okay, so die man is gewoonlik skuldig, nee, en dan sê hy jammer, maar as daar oor haar gepraat moet word, dan is daar nie weer 'n nuwe gesprek, waar daar later weer jammer gesê moet word, nee, want die oomblik as ons kom by daai plek wat ons hart moet deel, dan staan ons terug. En ek dink die sleutel wat ons hier moet raak sien is iets wat die Here vir ons vra in hierdie stuk skrif, is hy vra van ons harte. Want een van die grootste dele wat hier na vore kom, is die feit dat hierdie mense, en ons gaan nou lees vanaf vers 10, nee? Hierdie mense het die regte goed gedoen, maar die vrug van hulle dade het nie 'n getransformeerde hart geopenbaar nie. Met ander woorde, hulle het die regte goed gesê, en hulle het die regte kultuur uitgeleef, en hulle was vir alle sigbare doeleindes, nee, regverdig gewees. Hulle was goeie kerkmense gewees. Maar as God na hulle gekyk het hy gesê, jou sonde is so skarlaken. En toe ek het weer lees, ek het dit gelees die eerste keer, en dink ek, nee, jy weet, dalk het ek verkeerd gehoor, of dalk is dit nie heeltemal wat die Here met ons wil praat nie, en toe lees ek dit weer, en toe ek het weer lees, soos ek okay, die Here is eintlik besig om met my hier te praat, want ek kan die regte goed doen, maar dit beteken nie my hart is reg. So, ons kan sommer saam lees, Jesaja 1 vanaf vers 10. Daar staan, luister na die woord van die Here, gesagvoerders van Sodom. Julle dit indink, nee, hy praat met Juda, en hy praat met Israel. Nee. Dan sê hy vir hulle, luister na die woord van die Here, julle gesagvoerders van Sodom. Gee aandag aan die wet van ons God, mense van Gomorra. Wat baat julle magte om slagoffers my? Vra die Here. Ek het genoeg gehad van die brandoffers van ramme en van die vet van gevoerde diere. Die bloed van bulle, lammers en bokramme staan my nie aan nie. Wanneer julle kom om voor my te verskyn, wie eis dit van julle? Om my voorhowe te vertrap. Hou op om waardelose graanoffers aan te dra. Reukwerk, aanstootlik is dit vir my. Nuwe maanfeeste en sabbate, die aanroep van byeenkomste, ek kan nie onreg en gewyde rusdae verdra nie. Hier is die Here, nee, wat praat. Hy het al hierdie reëls in plek gesit, nee. Hy het al hierdie strukture in plek gesit, nee, en dan kom die Here en sê, al hierdie goed wat jy doen, walg my. Ja, ek is moeg om dit te dra. As jy julle hande uitstrek, sluit ek my oë vir julle. Selfs as julle baie bid, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Was julle, reinig julle, verwyder julle bose dade voor my oë. Hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, bevorder die reg, lê die onderdrukker aan die bande. Handhaaf die reg van die vaderlose. Verdedig die weduwee se regsaake. Kom tog, laat ons die saak uitpraat, sê die Here. Dis nou daai deel in vers 18. Al is julle sondes rooi soos karmosyn, word dit wit soos sneeu. Al is dit rooi soos skarlaken, soos wol sal dit word. As julle gewillig is en luister, die goeie van die land sal julle geniet. Maar as julle weier is en opstandig is, deur die swaard sal julle verteer word. Ja, die mond van die Here het gespreek. Nou die konteks is nogals wild, né? Hier kom die Here en hy sê, okay, in die begin van Genesis, né? Moses kry die tablette, hy kry al die reëls, hulle bou 'n hele kultuur, 'n struktuur, né? 'n sosiale omgewing, né? Waarin mense kan funksioneer. Elke ou kan jostle vir sy posisie, die ou hou wat aandag, hy kan voor by die hek gaan staan, die ouens wat lekker chats bou, hulle bou chats en dis lekker, né?
En die ouens wat nie hou van aandag nie, hulle kan nou gaan boer en hulle ding gaan doen daar buite op die veld, en dan eenmal 'n jaar kan hulle op verskoning kom vra en hulle lammetjie bring, en dan alles is vrede, nê? Almal het hulle plekkie, nê? Die fariseërs wat hou van politiek, 'n lekker politiek jol, nê, daar's 'n struktuur in plek, nê? Almal kan hulle plekkie kry. En dan hier kom die Here wat vir hulle hierdie struktuur gegee het en hy sê, dit wat julle doen, nê, walg my. En daai struktuur wat hy gebring het om te sê, okay, maar dis om julle sonde te wys dat ek hierdie struktuur vir julle gegee het. Ek het juis vir julle gesê, en dis eintlik wat hierdie skrif sê, nê. Die rede hoekom ek hierdie vir julle gegee het, is sodat julle kan sien, julle het my nodig. Dan sê die Here vir hulle, hierdie struktuur is nie daar om jou vry te maak nie, kom na my toe, en maak die saak met my uit. Nie met die struktuur nie. Nie met die posisie wat jy het in die gemeenskap nie. Die Here sê, maak die saak met hom uit. So wanneer ons hier lees, nee, ons ontdek ons dat God nie net lukraak met mense werk nie. Hy het 'n plan gehad van die begin af. Van die tyd van Eden af tot in die Nuwe Testament is daar 'n patroon, nê? Ons het al baie keer van hierdie patroon gepraat. Daar is eintlik net een boodskap. Dis versoening tussen God en mens. En wat beteken versoening tussen God en mens, nê? Versoening beteken 'n verhouding is herstel. Versoening beteken daar is 'n verhouding. Nou ek weet nou nie, nê, wat sê jy weet, as ons nou dink aan 'n struktuur. Ons sit nou weer met 'n geveg, nê, in die land, waar 'n Christelike skool, nê, 'n Anglikaanse skool, nê, iemand by die skool het besluit hulle wil 'n gay vlag jaag. Toe sê die ouer raad, maar hoor hierso, skus, dis nie ons waardes nie. Nou is daar 'n politieke spel, nê. Waar is die lyn? Wat glo ons, nê? As ons teruggaan na vers 10 toe, waar God hulle identifiseer, dan sê hy, luister na die woord, vers 10, luister na die woord van die Here, gesagvoerders van Sodom, gee aandag aan die wet van ons God, mense van Gomora. Ons het by 'n plek gekom, nê, waar dit wat ons glo, is op vir 'n gesprek. Dit wat ons uitleef is op vir 'n interpretasie. Moet ons spasie maak vir mense. Kan ek vir jou sê dat ek weet in my hart, net dat God roep ons na 'n plek toe, waar hy het reeds spasie gemaak vir mense. En ek is nie hier om jou te veroordeel nie. Ek is hier, nê, om jou na hom toe te wys. En as sy teenwoordigheid jou veroordeel, dan is dit dalk 'n gesprek wat jy met hom moet hê. As sy woord jou veroordeel, is dit dalk iets wat jy met hom moet uitsorteer. Maar ek en jy het die voorreg om mense na hom toe te vat. Nou, God verander nie sy karakter nie, nê? En hy verander op nie die manier waar hy optree nie. So sy verbond wat hy geopenbaar het aan Abraham, nê? En wat hy deur die offers en vir Moses hulle gewys het, met die bloed op die deurposyne, nê? En wat hy gedemonstreer het met Noag, nê? En wat hy gedemonstreer het, en jy kan nou so deur die Bybel gaan, nê? En wat hy finaal gemaak het met Jesus. Hierdie is deel van daai verbondsaksie wat hy demonstreer. En Jesaja 1 van 10 tot 20 is 'n duidelike samevatting van hierdie patroon. So die Here spreek Juda en Israel aan en hy sê, maar terselfdertyd openbaar hy hoe hy met elke individu wil werk. Hy spreek ons aan, nê? Kos verander dit en ons maak hierdie skrif ons eie. Want die oomblik toe ek sê, okay, ek gaan hierdie skrif vat en ek gaan dit op my lewe begin toepas. Ek gaan hierdie woord vat en dit lees dis vir my, nê? Dis nie vir Marna of vir Christo of vir Pikkie of vir enigiemand. Dis my skrif, nê? God praat hier met my. En God adresseer my nie as seun nie. Hy sê vir my, hoorie so, jy wat hierdie goed toelaat. Jy wat toelaat dat hierdie goed maar net normaal is, nê? Hierdie goed is alright. Dit is nie alright nie.
Dit is nie alright as ons in 'n samelewing leef waar ons kompromieë aangaan met die vyand nie. Dit is nie alright as ons in 'n samelewing leef waar ons sê, weet jy wat, gaan jy maar aan in jou sonde, nee, dis alright. Wat belangrik is dat ons by 'n plek kom wat ons nie die persoon oordeel nie, want dit is God se werk, nee. Met ander woorde, ek het nie 'n opinie oor jou sonde nie. Ek het nie 'n opinie oor jou onvermoë nie. Ek het nie 'n opinie oor dit wat jy reg of verkeerd doen nie. Ek het nie 'n opinie nie. Ek gaan jou lief hê, maak nie saak wat ek sien jy doen of nie doen nie. En die liefde wat ek in jou geopenbaar is dit wat Christus deur my vir jou gegee het. Met ander woorde, ek gee Christus se liefde vir jou, nie my eie. So die Here roep ons na daai plek toe. Nou hier kom God en hy neem inisiatief, né? Hy sê, hoor die woord van die Here in vers 10. En die eerste beweging kom hier, soos altyd van God af. Nee, en dis so soos 'n teologiese vraagstuk, né? Moet ek reageer? Maar ek kan nie reageer as God nie, dis die hoender-eier vraagstuk van ons geloof. Né? Ek kan nie glo as God homself nie aan my geopenbaar nie. Julle stem saam. Né? Met ander woorde, God beweeg altyd eerste. God wys homself altyd eerste vir ons, né? Nou die eerste beweging kom van hom af. Nou die woord hier, die Hebreëse woord wat hier gebruik word, né, is shemyu. Nou dit beteken nie net die woord vir luister, né, of hoor die woord van die Here, né? Dit beteken nie net luister nie. Maar dit beteken dat jy moet luister, maar met bedoeling om te gehoorsaam. Met ander woorde, dis nie, ek kan nou vir jou iets vertel, né? En dan kan jy sê, dis Pieter se opinie. Of dan kan ek vir jou sê, hoor hiersom, gaan doen hierdie. Né? Dis wat hierdie woordjie shebul beteken, né? Luister om iets te gaan doen. Luister om te gehoorsaam. So, wat die Here hier sê, né, en hy gebruik dieselfde woord in Deuteronomium 6 vers 4. Hoor Israel, die Here ons God, die enigste God. Met ander woorde, nie net hoor wat hy sê nie, gaan doen wat ek sê. So wat die Here hier sê is doen wat ek sê, né? God begin spreek en sy woord skep die moontlikheid verstel. So as jy hierdie skrif vat op face value, dan lyk dit soos 'n oordeel. Maar die oomblik as jy begin krap, dan kom jy agter, wat die Here hier doen is hy call 'n spade 'n spade. Hy sê, dis wat ek sien, né? Ek sien die sonde, ek sien die onvermoë. Maar hy skep onmiddellik, in daai selfde keer as hy die oordeel openbaar, né, skep hy dadelik die pad van restaurasie. En hoeveel keer was ek en jy al in 'n gesprek, né, en of jy praat en 'n ander persoon praat, oor iemand anderster, of oor 'n situasie, né, en dan oordeel ons net, maar ons deel nie die pad van restaurasie. Ons deel nie dit wat God se hart is. So as iemand sê, God se oordeel het nie liefde nie, dan het hulle nie God se oordeel ontvang nie. Want God se oordeel kom altyd met die pad van restaurasie. Want dis sy verbond. So die patroon loop so deur die hele skrif, né? Toe God vir Adam geroep het. So ons gaan nou 'n paar skriffies lees, net om dit te demonstreer, né? In Genesis 3 vers 9. Die Here God het aan die mens geroep en gevra, waar is jy? En hy het geantwoord, ek het in die tuin hoor beweeg en ek was bang, want ek was naak en toe het ek weggekruip. Nou dink julle regtig God het nie geweet waar's Adam nie. Hy het nie vir hom gevra waar's jy fisies nie. Hy het vir hom gevra waar's jy? Waar's jou hart? So vandag, né, vra die Here vir ons, waar's jou hart? Soos het hy vir Adam gevra het. Hy vra nie vir jy, waar bly jy, of waar werk jy, of wat is jou drome, of wat is jou ambisie. Hy vra, waar's jou hart? Wat is jou hart mee besig? Is jy besig met verwerping, né? Of is jy besig met oordeel, of is jy besig met dit, of is jy besig met dat, of is jy vasgevang in tekort, né? Is jy vasgevang in die leuns van die vyand? Waarmee is jy besig?
Net, ek sal luister. Waar's jy? En ek sal doen wat U vir my Die vra. tweede een is Wat groot is, wat die groot God vir Abraham roep uit. Of iemand dit raak sien of iemand dit nie raak sien. En dis in Genesis 12. Of ek 'n boot moet bou en ek word gespot daaroor, nee. En of ek dit in die Die Here het vir privaatheid Abraham van my- gesê, gaan weg uit jou Kan land, doen vir my weg kantoor, van jou nee, familie en jou kan huis, doen. na die land wat ek vir jou sal En wys. ek sal doen wat U vir my vra. Hierdie is gaan weer doen wat eens, U my een vra. van die kere wat die Here sê, gaan doen iets. Né? So kom Jy sluit. self indink. Ek Die Here seën sê vir julle jou, gaan nie. Vat jou by die plaai en verhoor waai. Né? om God se woord te hoor. Gaan weg van jou familie af. Gaan weg van alles Ek wat jy seën julle met die genade Gaan. om Heilige Gees So die eerste vraag is waar's jy? Né? in elke oomblik. Die tweede een is 'n opdrag om te gaan, iets te gaan doen. Ek seën julle om te bou soos En nie Noag iets nie, gebou het. net gaan weg. En ek seën julle om te kan stap. Met Met ander geloof woorde, soos wat Abraham nie gestap is het. die voetsek nie, maar gaan. En ek seën julle met die vermoë Gaan weg. om in Sê die liefde Here. te bly soos wat Nie Josef. so vind ek is die opdrag wat jy van die Here af kry. En ek seën julle met die genade. Maar dan wanneer 'n Skoning seisoen neem. skuif, nê, en die Here lei ons na verandering toe, dan is ons huiwerig om te skuif. En ek seën julle met die genade om strategie te Maar ontwikkel. Abraham wat in geloof geleef Soos het, dat Joshua strategie ontvang het. hoeveel keer En sien ek ons dit? seën julle met die genade. Die volgende een om is swak te wees. toe die Here Moses roep uit die brandende Soos bos, Gideon en dis in swak. Genesis, Eksodus 3 En vers 4 tot 6. met die genade om te luister soos wat Samuel geluister het. En met die geloof Toe die Here sien dat hy afgedraai van het om dit van nader af te bekyk, dis uit die brandende bos. Het God na hom uitgeroep uit die doringbos en gesê: "Moses, Moses." Hy het geantwoord: "Hier is ek." Toe sê die Here: "Moenie nader kom nie. Trek jou sandale van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond." Daarop sê hy: "Ek is die God van jou voorvader, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob." Elke keer as God met jou praat, nê, het hy reeds 'n plan van herstel. Elke keer as God jou dissiplineer, elke keer as God jou in 'n hoek vasdruk, nê, elke keer as God met jou werk, dan kom hy reeds met 'n plan van herstel. Hy het reeds dit in plek geplaas wat jy nodig het om uit te kom waar jy moet uitkom. Ons het nou die voordeel, nê? Kyk, na die tyd is jy so slim soos 'n boom vol eile, nê? Nadat jy iets verkeerd gedoen het, weet jy presies hoe om dit nie te doen nie. Nê? Nou ons weet presies hoe om nie die foute te maak wat Moses gemaak het. Want ons kan lees. Ons kan sien, nê? Ons moet nie aan ons vlees reageer en 'n Egiptenaar doodslaan nie, nê? Ons kan dit sien. So dis nou 'n lesie, nê? Moenie 'n Egiptenaar doodslaan nie. Nê? Ons kan sien ons moenie toelaat dat ons vrese ons weerhou van aanspreeklikheid nie. Ons kan sien dat ons moenie toelaat dat ons vrese ons weerhou van ons roeping nie. Want sy boetie het nooit gepraat nie, hy het die hele tyd gepraat, maar hy kon blykbaar nie praat nie. Ons kan sien, né? Ons kan sien dat woede ons nie moet weerhou van die belofte wat die Here ons gegee het nie. Ons moet nie toelaat dat ons emosies reageer. Ons kan sien, né? Maar selfs al sien ons, dan reageer ons nie. En dan kan ons gaan lees in 1 Samuel 3, né? Waar die Here vir hom roep. Julle ken die storie, né? Waar die Here vir Samuel roep. En sê, hoor Here, ek luister. Elke keer as die Here 'n mens roep, né? Elke keer as die Here met jou hart werk, elke keer as die Here jou toenader, né? Het hy reeds 'n plan. Hy het reeds 'n pad. Jy hoef nie te wonder nie, jy hoef nie te twyfel nie. So wat presies het in ene gebeur, né? Die vraag is nie of Adam was waar hy was nie. Die vraag is wat is sy geestelike toestand? Wat gaan in sy hart aan? So die vraag wat die Here vandag vir ons vra, nee, deur Jesaja is wat gaan in jou hart aan? Pieter, wat gaan in jou hart aan? Wat is dit wat jy toelaat in jou binneste? Wat is die goed wat jy oordink? Nee, maar daai ou het my te nagekom. Dis okay, dis 10 en so, nee, het jy hom al vergewe. Daai persoon het gevat wat myne is. Vergeet dit vir hom. Hier het ek nie gekry wat ek moes gekry het, ek het my bes gegee, nee, ek het alles probeer en ek het dit nog steeds nie reg gekry.
Dit was al God se toetsie wat ek ruk terug moes skryf, nee. Dan gee ek my solid best, nee, en dan kry ek iets reg. En dan om nie toe te laat dat jou hart, nee, mismoedig raak. Het alles gevat. Tot die dag wat jy dit oorgee. En vir die Here sê, okay Here, maar dis u sin. Dit wat na my kant toe kom is u sin. Of dit bietjie is en of dit baie is, dis u sin. Maar dit sal genoeg wees. Dis u sin. Ek hoef nie daaroor te stres nie, ek hoef nie te worry nie. Ek hoef nie vas te hou aan die min wat ek het nie, want dit is in elk geval u sin. Die min is in elk geval nie genoeg nie. Nee? So dis ook u sin. En as dit baie is dit ook nie genoeg nie, want dis ook u sin. Nee? Want dis u sin, dis nie myne nie. En dan maak die Here ons vol. Die tweede punt is dat God openbaar die mens se ware toestand, nee. So die volk dink hulle is reg voor die Here. Hulle bring hulle offers, hulle doen hulle ding, nee. En julle moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek is nie besig om vir julle te preek nie. Ek deel met julle wat die Here met my oor praat, nee. So iemand vra nou die dag vir my, is dit nie moeilik om elke Sondag te preek nie? Sê ek nee, is eintlik glad nie moeilik nie, want al wat ek moet doen is ek moet die kere wat ek deel net dit wat die Here vir my sê. Dis regtig so eenvoudig soos dit. So dit wat ek voel die Here vir my sê, deel ek met julle. Nee. So dis nie moeilik nie. Dis nie 'n las nie, dis 'n voorreg. Nee. So ons dink, nee, ek dink ek is op 'n goeie plek. Ek dink ek doen alles reg, nee. Ek dink ek dien die Here met my hele hart, my hele verstand, alles wat binne my is. En dan sê die Here vir my, maar hoor hierso, ek soek nie die goed wat jy doen nie. Ek soek jou. Jy al gesien as 'n huis vol kinders raak, nê? Dan raak die take nogals baie. En dan begin die ma en die pa, nê? Is nie meer 'n man en 'n vrou nie, maar is 'n ma en 'n pa. Die ouer mense het dit al beleef, nê? En julle jonges wat nou kinders het, julle begin nou deur daai stadium gaan, nê? Wat jy met die rol tussen ma en pa en man en vrou moet jy nou weer herontdek. Want jy kan nie net 'n ma en 'n pa wees nie, jy moet nog steeds 'n man vir jou vrou wees en 'n vrou wees vir jou man. Jy kan nie toelaat dat die werk die verhouding versien. Jy kan nie toelaat dat die take afbreek maak aan die verhouding. Nou dis wat ons doen met ons geloof. Ons laat toe, nê, dat die goedjies wat ons doen belangriker raak as die persoon vir wie ons doen. Ons laat toe dat die aksie van geloof is belangriker as die rede van geloof. Ons kom by daai plek. En ons raak gemaklik in die roetine, nê? Nou dis maklik om te sê, okay, maar ons is mos nou vry van die tradisie, nê? Ek het al baie meer nie die denominasionele kerke hoor sê nie, maar ons is vry van die tradisie, nê. Maar as jy met hulle begin praat, dan kom jy agter, hulle het baie meer tradisie as die tradisionele kerk. Hulle het baie meer reëls en baie meer strukture. As ek soos ene ou, moet jy's net so vas soos daai ou, en die nie meer nie. Ek en jy het die voorreg wat God vra vandag vir jou. Sal jy met my kom praat? Daar's kere net wat jy 'n WhatsApp van iemand afkry, nê, of 'n oproep wat jou hart opgewonde raak, nê. Wat vir jou lekker is op die boodskap, jy sê soos, o, hierdie ou of hierdie wat ook al, nê, of o my, Tarlies het my boodskap gestuur, ek wil sien wat daar staan, nê. Wat jy opgewonde raak daaroor. Nou imagine die Here stuur vir jou boodskap en hy sê, hoor jy, so het jy tydjie vir my later vandag. Kom jy chat, ek iets met jou bespreek. Voel jou hart. So die tempel was vol en die feeste was vol, maar God sê, julle hande is vol bloed, nee, maar julle harte is ver van my af. Hebreërs 4:12 sê die woord van die lewe van God is lewendig en is kragtig. En dit beoordeel die oorleggings van die gedagtes van die hart. Die woord van die God is lewendig en kragtig. En dit beoordeel die oorleggings en die gedagtes van die hart. God se woord, nee, oordeel nie wat jy doen nie, hy oordeel die vrug van wat jy doen.
Met ander woorde, ek kan die regte ding doen, maar as daai ding wat ek doen nie my hart transformeer, dan het ek dit nie gedoen nie. Dan tel dit vir my soos 0. So nou hierdie hartwoord wat hier gebruik word, nee, is lev. L-E-V is die Engelse vertaling, of die Afrikaanse vertaling, nee. Nou daai lev wat hulle hierna verwys, nee, die Hebreëse denke, vandag nog, onderskei nie, nee, tussen uiterlike en innerlike godsdienst. Die Hebreërs hierso, die Israeliete hier, nee, toe God vir hulle sê, hy soek hulle harte, nee, wat hulle gehoor het is, hy soek hulle werk. Want hulle kultuur kon nie onderskei, hulle taal, hulle woordeskat, nee, kon nie onderskei tussen innerlik en uiterlik. Maar as ons dit lees, dan kom ons agter, die Here sê lev, hy sê hart, nee, en dan lees die Hebreër dit, nee, dan hoor hy, okay, dit wat ek doen, want binne en buite is een. Maar ek en jy weet, binne en buite is nie een. Ek het net sê Moses vir my, Gees sê vir my, Moses is ledig met hom. Dan sê ek vir Moses, sê jammer. Dan sê Moses, hy het niks verkeerd. Sê ek, maar kyk, dis nie die punt nie. Gee voel jy iets aan hom gedoen, vra hom verskoning. Die punt is nie of jy iets verkeerd gedoen het, die punt is die verhouding. Nee, julle stem saam. Die punt is nie die skuld nie, die punt is die verhouding. Die punt is nie, is jy skuldige oortreding nie? Want jy teen en is jy, maar dis nie die gesprek nie. Die gesprek is soek jy die verhouding? Is die verhouding vir jou belangriker as jou trots? Is God se teenwoordigheid vir jou belangriker as jou trots? Is God se seën vir jou belangriker as jou trots? Wat is dit wat jy soek? So, as hulle hoor lef, hart, nee, dan is dit die sentrum van die denke en begeertes en of wil en aanbidding, nee. So, daarom kan hulle in hulle koppe nie dink, ek kan 'n offer met my hand bring, maar dan is ek nog steeds ver van die Here af. So hulle kan nie verstaan hoe die Here vir hulle sê, maar dan sê die Here, hoor, ek soek nie die offer nie, maar Here het dan vir ons 'n wet gegee wat sê ons moet 'n offer bring. Hoe kan jy sê jy soek nie die offer nie? Of daar was die wet gewees, net toe Dawid die toonbrode in die tempel geëet het. Hy die wet oortree, maar die Here het gesê dis reg. Nee? Hoe werk dit? Want die seun het na sy pa toe gekom en gesê, pa, ons is honger. Kan ek van my brood wees? En sê, pa is reg van die brood. Jy het lekker my seun. Maar ek wil daai tipe verhouding met die Here hê. Ek wil daai plek hê wat ek na my pa toe kan hardloop en sê, pa, ja, kort vandag, kan jy my nie help is. Die Here, hier is ek te min, ek is te min. Kan jy my nie bystaan nie? Hier is ek nie genoeg. Kan jy nie vir my wys asseblief, wat is die pad voor? Ek wil daai tipe verhouding met die Here hê. Markus 7:6 gebruik Jesus dieselfde beginsel, hy sê, my volk eer my met lippe, maar hulle harte is ver van my af. En my gebed vir elkeen van julle, my gebed vir myself is, my gebed vir my kinders is, vir my ouers, vir my susters, nee, en hulle mans is, en hulle kinders is, en vir julle kinders, nee, en julle kleinkinders is dat ons nie God sal dien met ons lippe, met ons hande nie, maar dat ons God sal dien met ons harte. Ek vat 'n ou wat hart opreg is, enige dag, vir 'n ou wat hand opreg is, maar sy hart is ver van dit af. Ek vat 'n ou met 'n klomp foute, maar 'n opregte hart het, enige dag. En ek dink die Here werk ook so. Hy soek ons harte. Nou, ou kerkvader Gregorius, hy het geskryf, nee. Sy bynaam is Gregorius die Grote. Nou, ek weet nie of hy groot fisies was nie, maar hy het 'n sêding gehad. Hy het gesê 'n wond moet eers oopgemaak word voor dit genees kan word. Nou, dit verwys terug na daai begin gesprek wat ons gehad het, waar geterg het oor die verhouding tussen man en vrou, nee. Jy sê jammer partykeer, maar jy weet nie waarvoor jy jammer sê nie, nee.
Jy is nie noodwendig lus om eers te praat oor, jy sê sommer net jammer, nee. Nou die Here vra van ons om nie net te sê jammer nie, hy vra van ons om te sê, okay, maar Here, ekskuus, ek verstaan nie, wat het ek verkeerd gedoen. Verduidelik asseblief vir my, hoe kan ek beter wees? Wys vir my hoe om U te gehoorsaam soos wat dit U behaag. Wys my, Here, en dan gaan Heilige Gees jou wys, ek beloof jou. So seker as die son môreoggend opkom, beloof ek vir jou, nie, en dis nie ek nie, dis God wat so sê nie. God is getrou. God sal voorsien. God sal genees, nee, God sal harte herstel. God sal, want dis wie hy is. So seker as wat Noag daai boot kon bou, nee, so seker as ek oor die feit. God sal. God gaan jou nie los nie. Want dis wie hy is. So die derde en die laaste punt, is dat God het hier eintlik vir hulle gevra en hy het gesê, hoor hierso, kan ons die valsheid van julle godsdienst ontmasker? Kan ons daai masker afhaal en net eintlik erken waarmee jy is? Kan ons net by daai plek kom waar dit nie meer gaan oor julle nie, maar dit gaan oor die waarheid? En hy gaan verder en hy verklaar en hy sê hy is moeg vir hulle offers, inteendeel, as jy mooi kyk na wat die Here sê, dan klink dit eintlik asof hy, jy weet, ek meen as jy daai stuk lees, en dan dink jy aan die offerstelsel, aan die hoeveelheid, daar lees praat nou die dag oor was dit Salomo gewees, hoeveel osse het hy geoffer? 120,000. Is jy hoeveel? Ja, 22,000, 22,000 osse geoffer. Toe maak ek die sommetjie, dis iets so 600 biljoen rand, miljoen rand, so osse, op een dag, een uit. Jy self indink, net in die logistiek, van om 22,000 osse te offer, en 120,000 osse te skape te offer. En jy dink aan die logistiek afvan, daar is nie leaks nie. As die staal drukgang nie. As die net die logistiek daarvan, en dan kyk God na hierdie goed en hy sê, ek's moeg daarvoor. Dit walg my. En dan die eerste ding wat by my opkom is maak die som oor hoeveel geld dit is. En dan God kyk na en sê, hy gee om oor die offer. Sê wat hy soek nie. Kan ek vir julle eerlik sê wat ek dink wat die Here hier sê, Dit sou beter vir Salomo gewees het om 1 os te offer met 'n opregte hart, as om die 22,000 te offer. So dieselfde effek gehad. Die grandieuse toon, al die stof in die lug, en al die bloed wat gevloei het, en al die organe, en al die rook, en roet, en brand, en vuil, en sleg wat die mense moes deurgaan, om die volume diere. Jy dink, die persoon wat elke dier se keel moes sny, daar dan kramp jou hand in jou arm. Dan kom maar nog een. En die manne wat die goed moet wegsleep. En dis net 'n toestand, en die diere wat bulk, God sê hy is moeg vir dit. Maar ons val so in daai groep, van ons het 'n rigting ingeslaan, en dan doen ons dit. Ons hou aan. Ons hou nie op. Want dis hoe ons is. En dan kom die Here, hy sê, stadig net bietjie. Kom net by daai plek wat jy jou hart met my bespreek. So Jesaja, hy het dieselfde tema hier aangeraak, ekskuus, ek het nou voorgespring. So God klink amper ondankbaar, hy sê, hy het nou genoeg gehad. Die probleem wat die offers losgemaak het, is die verbond, ek meen, dis die verbond wat die offer demonstreer, julle stem saam, So die offers demonstreer die verbond, bloed moes gevloei het, en dit betaal vir die sonde, dis 'n voorbeeld van die verbond, Nou die Hebreëse woord vir verbond, die Engelse vertaling, of die Afrikaanse vertaling is zebach, Nou daai zebach beteken eintlik om gemeenskap met God te hê, om een met hom te word, om gemeenskap met hom te hê,
Dis 'n intimiteitswoord. Dis 'n woord van nabyheid. Dis 'n woord om te sê, okay, maar ek raak een met die Here. Soos wat dieselfde woord of dieselfde tipe woord word gebruik van as 'n man en vrou met mekaar gemeenskap het, van hulle word een. Nee? Daar's 'n intimiteitsbeginsel wat hier moet geld. So die offer was bedoel om verhouding uit te druk. Nie om 'n daad of 'n taak uit te druk. En Jesaja het ook, of Hosea het hier dieselfde tema aangeraak, nee, in Hosea 6 vers 6. Hy sê die Here, nee, deur Hosea, ek het 'n behaag in troue liefde, nie in offers nie. Nou die woord hier, die verbondsliefde wat hy hiervan praat, nee, is die woord chesed. Nou dit beteken verbondsliefde, dit beteken trou, dit beteken loyaliteit. Met ander woorde, God soek nie 'n ritueel van jou. God het nie nodig dat jy elke Sondag kerk toe kom nie. Dis vir my lekker as jy kerk toe kom, nee, maar dis nie vir God nodig nie. Dis 'n swak bemarking van my kant af. God soek nie dat jy elke dag 'n ritueel volg. Jy hoef nie 'n kersie aan te steek nie, jy hoef nie 'n sekere tyd van die dag te bid nie. Dis goed vir jou, nee. Dis regtig goed vir jou. Hy soek jou hart. Hy soek jou. So hierdie struktuur werk as volg, nee. God spreek, God ontbloot en God breek af. Nou die eerste keer toe ek Jesaja 1 lees, is dit wat ek gehoor het. God spreek, God ontbloot en God breek af. Die tweede keer toe ek het gelees het, toe sien ek raak, maar hier is God besig om te roep. En God nooi uit. En toe ek het weer begin lees, toe sien ek, maar hier is God besig om te reinig. En toe ek ander lees, toe sien ek, okay, maar hier is God besig om te herstel. En toe kon ek sien, maar na die herstel kom stuur. En toe besef ek dat hierdie struktuur is eintlik die struktuur van ons evangelie. Hierdie struktuur is die struktuur van die geloof wat ons opgebou is. Nee, die feit dat Jesus het eerste homself in jou geopenbaar en hy het 'n behoefte tot jou hart. So Christus is die vervulling van Jesaja 1, nee. Christus is die woord wat sonde geopenbaar het. Christus ontmasker alle skynheiligheid. Christus verkondig bekering. Christus nooi die vermoeides na hom toe. Christus reinig my en jou deur sy bloed. En Christus het Heilige Gees vir my en vir jou gegee om dit moontlik te maak om gehoorsaam te wees. En dan Christus sal uiteindelik oordeel volgens elke mens se reaksie op die evangelie. En as daar een beginsel is, wat ek vir myself het, is dat God kyk na die vrug van my werke en nie na my werk. So ek wil vra dat julle sluit julle oë. Dan wil ek julle seën met die volgende. Mag Jesus Christus, die lig van die wêreld, jou hart deur sy woord verlig, sodat alles wat nie van hom is nie, ontbloot sal word. Mag hy jou bewaar van uiterlike godsdiens en jou hart vul met opregte liefde, met ware bekering en met vreugdevolle gehoorsaamheid. Mag die bloed van Christus jou volkome reinig van alle sonde en mag Heilige Gees jou elke dag vernuwe om as 'n kind van hom te leef. Mag jy rus vind in sy genade en vas staan in sy waarheid. En mag jy met hoop uitsien na die dag wanneer jy voor hom kan staan, die regverdige regter, waar jy sy stem sal hoor, waar hy vir jou gaan sê, mooi so, goeie en getroue diensknegt.
Mag die genade van Jesus Christus en die liefde van God die Vader, 'n gemeenskap van Heilige Gees, daagliks in jou lewe tasbaar wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.